Goeienaand, Tigrin. Het is voor ons heerlijk om jullie weer te kan verwelkom hier op ons sociale media platform. Ek hoop jullie is nog gezond en wel. Dit is mijn ervaring dat baie van ons, de gemoederen, een beetje laag is op hierdie stadium van die lockdown. Ek denk die eerste 3 weken was nog snaaks, maar naderaan draak het niet meer regtig 'n volhoubare patroon nie. Ongeacht of jy nou ver of teen die lockdown is, ek denk dat het regtig moeilijk raak om al die ballen in die lucht te hou, ongeacht wie jy is. En ek denk een mens vergeet dat die lockdown voor elke ou anders is, nie, en ander uitdagings meebring. Ek kan verstaan dat het vir partij van ons een baie geseënde ervaring is, en ek kan verstaan hoekom, maar ook voor die meeste van ons, denk ek is hier die regtige tyd wat baie uitdagings meebring. En die afgelopen tyd, al sedert voorleidingstyd, loop ek rond met die skepingsverhaal in my kop, een of ander rede, die doodgewone, eenvoudige, doch ongelooflike, Genesis 1 en 2, die begin van ons Bybel, wat die skepingsverhaal vertel. En specifieke woord ex nihilo. Nou, ex nihilo is een Latijnse woord wat letterlijk betekent om iets uit niks uit te skep. Nie. Nou, ek en jy is nie in staat om ex nihilo te skep. Nie, nie. Ons kan nie iets uit niks uit skep. Nie. So, wanneer ek en jy iets skep, ongeacht wat het is, maak ons gebruik van reeds bestaande materiale en materie om een product naar voren te brengen. Net God kan ex nihilo skep. Met andere woorden, net God kan iets uit niks uit skep. Nee. En God skep binnen 6 dae die hemel en aarde en alles wat ons rondom ons kan zien en vat en voel en hoor, skep God binnen net 6 dae. En die tekst sê vir ons dat dit chaos was, nee, en God se gees zweef oor hierdie chaos en hierdie donkerte en hierdie onbewoonbare, hierdie niks. En dan skep God iets ex nihilo, uit niks uit, nee. En daar in Genesis 1 en 2 gee hy vir Adam die opdracht om vir die diere name te gee. Dit is Godse manier om vir die mense sê, of om die mense uit te nooi, om saam met hom te skep. En ons het hierdie misverstand oor die skepingsverhaal, dat God geskep het en is afgehandeld, dus klaar, jy weet, God het geskep en nou skep en nie meer nie, dus hoe dit is en nou gaan ons voort met die skeping, maar as jy gaan kyk na die werkwoord in Genesis verskeping bara, dan is dit iets wat voortdurend is, is nie iets wat God skep en as hy afgehandeld, om te bara, om te skep, is iets wat voortduur, daar kom een skeping uit, een skeping uit, een skeping is, dit is nie een afgehandelde taak nie. En sou mense kyk na die Nuwe Testament en God wat die of Christus wat die disippels, dit is God, Christus wat die disippels roep, en dan hulle uitstuur om sy werk te doen. Weet God nooi ons uit om saam met hom sy koninkryk hier op aarde te skep. So daai idee van bara om saam met God te skep gaan voort. Terug by die lockdown. Ek dink, dis vir ons allemaal een uitdagende tyd, soos ek sê, as jy een sakeman is of een sakevrou is met jou eie besigheid, denk ek is hierdie nogal een baie intense proces, en ek gebruik die woord dink, want ek sal arrogant wees en onomsigtig wees as ek hier praat en maak of ek weet wat aangaan, want ek denk net iemand wat in jou skoene staan, verstaan regtig die uitdagings en die moedeloosheid wat so iets meebring. Ek denk as jy in graad 7 is en in graad 12 matriek is, moet hier een ongelooflike groot uitdaging wees vir jou, om nog steeds kop te hou en al die bal in die lucht te hou en voort te bly met jou werk, want die sprong tussen graad 7 en graad 8, laerskool en hoërskool is massief groot, en die sprong tussen hoërskool en universiteit op die wêreld daar buite is astronomies groot. En ek wil jou geluk wens met hoe jy dit heiliglik doen. Ek hoor regtig net mooie stories in die gemeente van hoe julle voortgaan met dit wat aan julle toevertrou is. En as jy 'n ouer is wat nog werk ook het, en jy moet die huiswerk ook doen, en jy moet jou huistake ook doen, en al die ander groepe nog steeds gebeur so wat het gebeur het, denk ek, dit bring ook een ander gejaagdheid na vore. My kinders is 2 jaar en 4 jaar oud, en ons kry huiswerk, wat ons moet foto's van neem, en moet vir die juffrou stuur, en aan die een kant is ek ongelooflik dankbaar vir huiswerk, want het geef my idees om hulle mee bezig te hou, maar aan die ander kant wil ek my kind is 2 en 4, nee, hulle moet nog grond eet en vuil word. Ek denk, dis die beste ontwikkeling wat hulle kan kry. Maar het raak regtig een uitdaging om al die balle in die lucht te hou, en ek denk vir die eerste 3 weke was het snaaks, maar op een manier raak hierdie
hierdie lockdown vir baie van ons nie meer volhoubaar nie. As jy sonder 'n inkomste sit of sonder iets om te eet, denk ek dat hierdie lockdown vir jou op 'n ander manier, 'n intensiewe vlak, op 'n heel ander manier meebring as vir die res van ons. En hier genoot ons dit ongelooflik baie gesinne wat aanmeld. En ek is dankbaar hulle meld aan, want as hulle nie by ons kan aanmeld nie, waar gaan hulle hulp kry? Dis hoekom ons hier is. Dis hoekom die Here vir ons hier geplaas is, om mekaar te omhels, mekaar te ondersteun en mekaar te dra in hierdie tyd. En ek glo nie aan toeval nie. So wat ek probeer sê is die oomblik as daar 'n gesin aanmeld by ons, is daar nog dieselfde dag, julle moet my hoor, dieselfde dag of op die laaste dieselfde week, lidmate, mense soos jy wat opstaan en sê, weet jy wat, die Here het op my hart gedruk om my gesin te help in hierdie gemeente. En is ongelooflik, al wat ek doen is, ek netwerk, ek bring net die mense by mekaar uit en dis ongelooflik om te sien wat 'n mooi storie hier uitkom. So wanneer ek self oordeldig voel met lockdown en die alimentasie en het vir my voel dat hierdie COVID-19 amper net die lelik in die wêreld uitbring, nê, dit die mense wat doodgaan daarvan en die uitdagings en mense wat sonder inkomste sit, dan sien ek hoe julle saam met die Here 'n wêreld skep en 'n koninkryk waarin God teenwoordig is. Ons kan nie ex nihilo skep nie. Ons kan nie iets voorbring wat daar nie is nie. Ek dink partykeer sou lekker wees om dit te hê. Maar gelukkig is ons net mense en gelukkig is ons nie God nie. Maar is ongelooflik om te sien hoe julle as gemeente opstaan en saam met God 'n wêreld skep waar hoop is ten spyte van jou eie uitdagings, ten spyte van jou eie seer, ten spyte van jou eie psigiese welstand. Ek dink ons moet dit ook vir mekaar sê dat daar klomp mense is in hierdie tyd wat se psigiese welstand nie lekker is nie en dit is 'n ongelooflike uitdaging veral om dan geïsoleer te wees. Maar ten spyte van julle eie gebrokenheid en ten spyte daarvan wat jou besigheid se deure toe is, druk jy nog steeds jou hand in jou sak om iemand anders te help en dit is ongelooflik, dis 'n ongelooflike inspirasie om te sien hoe julle as gemeente nog steeds saam met God skep. En liewe huisgenoot, as God ex nihilo kan skep, as God hierdie wêreld en hierdie aarde en alles wat ons kan sien, proef, vat, hoor, kan skep uit niks uit nie in 6 dae, is ek opgewonde om te sien wat God deur sy kerk gaan skep in hierdie tyd. So baie baie dankie vir julle elkeen se ongelooflike bydrae en julle betrokkenheid. Dit word regtig baie waardeer en die verskil wat julle maak in die naam van ons Here Jesus Christus is massief. En ons doen dit alles tot sy eer. En dan wil ek ook vir julle uitnooi, vir ook van die video gebruik maak en ek wil daarmee afsluit, is ons wil baie graag al die besighede in die genoot ondersteun. So as jy besigheid het, wil ek jou graag uitnooi om jou advertensie vir my te e-pos. My e-pos adres is op die kerkkalender. As jy hom net nie, inbox my op Facebook, ek is hierso. Dan gaan ons elke week 'n ander besigheid se advertensie plaas. Nou ons almal het nie altyd die behoefte aan die produk wat hierdie besigheid bied nie, maar ons almal hierdie genoot kan die share knoppie druk en op hierdie manier ons besigheidsmans en vrouens in die gemeente ondersteun. Die gemiddelde persoon het so 300 Facebook vriende, so dit beteken as net 3 van ons iemand se advertensie share, dat tot 900 mense dit kan raak sien. So hou asseblief gerus hierdie platform dop. In die volgende paar weke gaan ons begin met die advertensies. Dit sal great wees as julle ons kan help en die besighede kan help om dit te ondersteun. En dan wil ek ook vir jou vra, as die Here dit op jou hart druk om deel te raak van ons kenkerslys, asseblief laat weet vir my. Al wat dit behels is, ons laat weet jou as daar gesin is in nood en jy kan dit doen net soos wat jy wil en die Here vir jou help. Party lidmate koop 'n skenking aan en hulle gaan laai dit af en ander lidmate gaan laai bloot brood en melk af op 'n weeklikse basis. So hoe ook al, dit maak 'n geweldige verskil. So as die Here dit op jou hart druk om in hierdie tyd lidmate en gesinne en nood te ondersteun of ons besigheid mans of vrouens, asseblief kontak my. Ek hoop julle het 'n heerlike week verder en dat julle lekker aand het. Weet asseblief ons dink aan julle.
Ons bid vir julle dat die Here julle gesond sal hou en dat hy is teenwoordig. Ons hoef nie sy teenwoordigheid af te bid en die Here is teenwoordig. So ek, my gebed is dat jy bewus sal wees van sy teenwoordigheid en sy arms rondom jou wat jy ook dra in hierdie tyd. Ek hoop julle 'n heerlike aand verder. Dankie vir die saamkuier. Totsiens.